Ons het so 'n bietjie uitdaging gehad met die tegnologie, so ek gaan net gou verduidelik waar ons nou is. Die vorige link wat ons geskep het vir vandag het vir een of ander rede gecrash. Daar's nou nie 'n beter woord as dit nie. So ons het 'n nuwe een geskep. Hy is public. Ons gaan hom nou aanstuur na die nommers, Kallie se nommer, julle fone, asseblief stuur hom vir die mense wat dit nodig het. As hulle dit nie het nie, gaan hulle nie kan kyk nie. So Krishna, ek weet nie of jy jou foon nie het nie, asseblief. Dis nou die een keer wat jy jou foon in die kerk moet gebruik. So kyk asseblief dat julle vir almal dit weet. En dan gee ons nog 'n bietjie tyd, laat ons net seker is almal kan inskakel. Dit nou, asof jy vir almal al gestuur het, nog nie? Het ons nog 'n bietjie tyd gee? Nog nie gekry nie. Kallie, kan jy hom vir Krishna stuur? Asseblief. En die ander mense, wie dit nog nodig? Hierso, Anthea en Elia. So, kom ons stuur hom maar nog. Laat ons maar nou eerder 'n bietjie wag en dan kry ons terug voordat ons begin. Kijk, hy gaan op YouTube wees, die hele diens in elk geval. Hy word opgeneem, ons hou hom op public, so na die tyd kan mense weer kyk. Weer is belangrijk om nou te voel, hulle is nou deel van die uitsending. So ons gee nog so'n bietjie kans. Het jy gekry, Krishna? Wag nog. Kallie, het jy gestuur? Goed. Het hom? Let's kyk of ons hom kan uitkry. Gelukkig kan ons dit regmaak en voor die tyd. So. Is daar iemand anders wat dit nog wil hê? Vir wie ons dit met stuur, wat dit nog met uitstuur vir iemand? Het lyk nie vir so nie, kom ons gee dan vir Krishna kans met, ek dink jylle het waarskynlik jy en Kallie dalk die langste lyste. Gary, jylle is reg. Nog een gekry, Anthea. Ok, ons gee nog bykie kans, kom ons luister nog na muziek. Ons kyk so na so 20 oor om te begin.
Toets, toets, 1, 2, toets. Werk hy? Toets, toets, moet ek aanhou praat. Kom ons reg, dankie. Werk nie, hoor nie. Toets, toets, 1, 2. Goed, dit lyk vir ons het klank en dit lyk vir my almal het al hulle skakels uitgestuur wat nodig is. So kom ons is rustig. Kom ons kyk dan na hierdie fotobeeld van Kobus se lewe.
Krishna, Jana en Una, Nelia, met al jullie kinders, Anthea en Gary, jullie kinders, Christu en Sumari, jullie kinders, en Henu en Lee, met jullie kinders wat vandaag in Qatar is en wat vandaag inskakel. Barry en jullie, met Kali en Almeri, jullie kinders. Baie dankie dat allemaal vandaag ook hier bij mekaar is en ons weet daar is verskriklik baie mense wat vanoggend ook in hulle gedagtes saam met julle en saam met ons hier is. Dankie vir allemaal se geduld wat aanlyn inskakel en dat ons dit kon regkry, dat julle geduldig gewag het. As daar ook nog iemand is wat jy van weet wat vandag sou inskakel en dalk nie die skakel het nie, kyk maar net en maak seker asseblief daar waar julle by die huise is of by die kantoor, dat julle die mense net ook laat weet wat die nuwe skakel is vir vanoggend se diens. En dan wil ek namens myself, ek is Dominee Lise Louise Koeman hier in Monumentpark gemeente, ook net namens ons span en ons gemeente vir julle sê, ons wens ons kon ons arms net om julle gesit het en dit net 'n bietjie beter gemaak het. Ons dink baie, baie aan julle in hierdie tyd. Ons lewe eintlik in 'n vreeslike te mekaar tyd. Kry gister 'n WhatsApp wat iemand sê dit is vlak 2 van inperking, fase 2 en 3 van beerdkrag en die derde vlaag van die pandemie. So mense moet redelik kop hou in hierdie tyd. En ons is vanoggend verskriklik dankbaar dat Krishna hier kan wees. Toe ons die vorige keer hier by mekaar was met Kuku se diens en ook met Kobus, toe het ons nie geweet nie, Krishna, toe was jy nog baie, baie siek in die hospitaal. En ons is so, so bly dat ons saam met jou en die kinders ook vandag hierdie oomblik kan hê. Ek dink daar's baie mense wat dalk vandag vir julle vir die eerste keer sien na die ongeluk. En die mense natuurlike reaksie is om so naby as moontlik te wees en soveel liefde as moontlik te gee. Maar ek wil vir julle baie, baie mooi vra. Ons lewe in verskriklike snaakse tye. As jy nou vandag vir liefde wys, dan moet jy asseblief nie vir Krishna druk nie. Sy het nog klomp van sy gesond word, klomp beserings. En bo en behalwe dit, moet ons dink aan COVID en die gevolge daarvan. So asseblief, hou julle maskers op in die kerk, buitenkant. En hou asseblief ook julle afstand. Sy sal graag vir julle in die oë wil kyk, maar bly maar op veilige afstand as julle met haar praat. Niemand van ons gaan dink, dis ongeskik of snaaks nie, ons gaan weet. En dis omdat julle regtig omgee vir haar. Dan wil ek ook vra om dinge vir ons 'n bietjie makliker te maak. En vir hulle het ons 'n boek aan die buitekant wat onder die bome is en die boek gaan ons gebruik om boodskappe in te skryf. So dat Krishna hulle na die tyd kan gaan dink, na die tyd weer kan gaan stil word. Vandag is in baie opsigte vreeslik oorweldigend. Mense onthou ook nie alles wat almal vir jou sê nie. So dit sal wonderlik wees en moet dit nou nie laat verbygaan nie. As jy nou nie lus het nie, weet nie wat om te skryf nie, moenie dit los nie. Al skryf jy net jou naam en jou van en jou nommer, dan weet sy julle was hier. So maak asseblief daarvan gebruik en dan wil ek ook vir julle net baie, baie dankie sê dat julle verstaan en dat julle ook hierby sal bly. Julle gaan nou nie glo wat hier aangaan op my iPad nie. Hy spring die hele tyd terug na die eerste bladsy toe, my rekenaar is aan. Ek het my preek uitgeprint. Kan iemand dit asseblief vir my bring? So, die old school met papier en pen is nie altyd so sleg nie. So, kom maar terug na dit toe. Dankie, Annel. Daar is hy. So, paar weke gelede, op Moedersdag, wat eintlik die einde van 'n wonderlike saamwees en 'n lekker naweek moes wees nie, het dinge verskriklik verander, anders geword, gebeure, gebeurtenisse, ongeluk,
'n oomblik wat mense baie maklik in woorde kan omsit nie. Deur so ongeluk is daar soveel dinge op soveel vlakke van 'n mens se lewe wat jy skielik moet hanteer. En wat op verskillende vlakke van jou lewe kom lê. Aan die een kant die beeld wat jy gehad het van die lewe, hoe die lewe moet wees en hoe die lewe sou loop, het onherroepelik verander. Die prentjie wat jy gehad het van hierdie is ons gesin, dis ons lewe, dis hoe ons vorentoe gaan. Op 'n manier wat dit so ingewikkeld maak is omdat daar soveel verskillende verliese is op die oomblik. Julle as 'n familie is eintlik nog midde aan die begin van 'n rouproses oor julle pa. En saam met dit Kuku en saam met dit Kobus. En dis amper asof 'n mens nie weet waar moet jy nou huil nie of waar moet jy begin huil nie. Iemand het ons het daaroor gepraat en gesê vandag is hier iets wat ek onthou en dan huil ek oor hierdie een. Môre is dit daar iets en dan sit weer oor daai persoon. So dit lê op baie verskillende vlakke. Hierdie tyd kan ons nou nie anders as dat 'n mens ook na binne toe kyk na jou eie lewe nie. En vir jouself vra in 'n oogwink waar 'n familie en 'n gesin se lewe verander. Waarmee is ek besig elke dag? As ander se lewe kan verander, kan myne ook mos verander. So is ek besig met dinge wat regtig saak maak of goed wat betekenis het. En natuurlik altyd die vraag wat daarby saamkom, waar is God in hierdie tyd en hoe is God saam met ons? So hierdie is vanoggend 'n verskriklike belangrike plek. Ten spyte van al die glitches wat ons gehad het om tot hier te kom, is dit in die heel eerste plek 'n onthou plek. Ons het nodig om vandag vir Kobus te onthou. Ons het nodig om vandag te kan groet, want niemand van ons, nie eers julle, het die kans gehad om dit te doen nie. So dis hoekom dit so belangrik is dat ons hier by mekaar is. Dis ook 'n plek, dit mag dalk vir jou vreemd klink, maar dis 'n plek waar ons ietsie terugvat van dit wat van ons gevat is. Die dag met die ongeluk het daar soveel goed gebeur wat nie binne iemand se beheer was nie. Maar vanoggend is daar iets wat in ons beheer is. Waar ons sê ons het 'n diens gereël. Vandag is Kobus se dag. Vandag is hierdie dag wat ons saamkom, dis sy tyd. En ons vat so 'n stukkie beheer terug om te sê dis wat ons wil doen met die tyd wat ons het. En dan hoop ek Krishna vir jou, vir Jana, vir Oona en vir julle hele familie, julle vriende en kollegas wat vanoggend hier is, dat dit ook 'n troosplek sal wees vandag. Dat daar regtig 'n tyd sal kom wat 'n mens kan sê ons is vandag in 'n kerk, want dit sê iets van Kobus. Ons sê vandag op hierdie manier totsiens, want dit sê iets, dit vertel iets. So ek wil vir julle nooi om vir 'n paar oomblikke net in gebed stil te word. Die belewenisse wat jy het op hierdie oomblik. Dit wat jy voel, net in stilte na die Here toe te bring en dan sal ek vir ons bid. Here, U is ons God. U is ons God wat met oop arms wag. U is ons God wat 'n veilige rusplek is vir moe, hartseer en stikkende mense. U is ons God wat ons help om te onthou dat die lewe nie net 43 jaar lank is nie, maar 'n hele ewigheid. U is ons God. U liefde is groter as ons harte. U omgee is meer as ons pyn en verlies. En u aanraking is sagter as ons wonde. Help ons asseblief volgend. Amen.
Vriende, familie, ons wil graag vandag vir Kobus onthou. Ons wil hom onthou as iemand waarvan ons kan sê hy was ons mens. Hy was deel van ons kring. Sy lewe het betekenis vandag nog. Hy was goed en hy was sterk en hy was mooi en hy was vol lewe. En ons wil dit vandag onthou. Krishna se woorde, hy was iemand wat baie goed was met sy hande en iemand wat sy merk ook gelos het op mense. En ek wil baie graag vir Krishna vra om hier voor te kom staan en vir ons om te help, om te onthou, om vandag ook op hierdie manier vir Kobus te eer. Kan julle my hoor? Môre julle almal. Net eers so. Julle almal kyk. Dan gaan ek my brille afhaal. Want anders kan ek nie lees nie. Dankie dat julle almal hier is en almal wat dit die diens kyk oor die internet. Kobus het altyd sulke funny goed gehad wat hy vir my en die meisiekinders gesê het. Van dat ons mekaar leer ken het. En ietsie wat hy, ek het, terwyl ek in die hospitaal was, het ek, het verskriklik baie tyd, terwyl hy daar lê in die bed, het ek iets onthou wat hy vir my gesê het, toe ons twee net begin uitgaan het. En ek het dit toe neergeskryf, en gedink ek wil dit vandag met julle allemaal deel, want is so special en hy het net so manier gehad met woorde, soms vreemde woorde, hy het altyd sy eie woorde gemaak, wat nie aldag sin gemaak het nie, maar dit was Kobus. Ok, net gou 'n slukkie water hier vat. Dankie. Ok, ouens, ek gaan net nou afkyk. Lang gelede het God vir Adam geskape, en hy het besluit Adam kort te maat, en maak toe vir Eva uit Adams ribbebeen. Nog duisende jare het verby gegaan, en God leen toe Kobus vir die wêreld. Ek was so gelukkig om hom te leer ken. Terwyl ons nog uitgegaan het, sê hy eendag vir my, God het vir my hom uit sy ribbebeen gemaak. En van daar af was ek sy ribbebeen, en het ek perfek in hom ingepas. Ek en Kobus het mekaar 22 jaar geken, en ons was 19 jaar getroud. In die 22 jaar het hy my elke dag laat lag. Hy is baie snaaks, daai man. En hy het elke dag, ek het altyd gesê, ek soek nie iemand wat my verveel nie. Ek gaan seker gewonder, ons het so lank uitgegaan. En hy het my nooit verveel nie. Hy het elke dag vir my iets niets vertel, iets niets geleer. Het vreemdste goed wat hy kon kwijtraak. Hy was so lief vir lees, maar hy het gelees op artikels, nie soseer altyd boeke nie. En as ek my oë toemaak, dan sien ek hom, dan sien ek hom lag. Hy het altyd gelag. Baie mense het hom nie aldag verstaan, en hy kon soms kwaai voorkom. Maar ek het hom verstaan, ek en die meisiekinders. Ek het nooit besef hoe seer dit is
As God die dag besluit, hy neem die persoon terug van wie se ribbeen jy gemaak is. Ons het letterlik een geword die dag toe ons trou, dat ek letterlik en figuurlik gebreek is die dag toe hy gevat is. Hy het my daarom nie alleen gelaat nie. Ek het vir Jana en Una, en ek het baie, baie vriende, en familie, en het ek in hierdie tyd besef, hoe sterk gebed is, want soms wou ek nie meer nie, en dan voel ek net ewesklik, ach, daar bid iemand alweer, want ek gaan alweer, julle gebed is amazing, en ek denk nie ons verstaan aldag die kracht daarvan nie, maar ek wil vir julle sê, ek wou met tye, het ek gedink, hoekom, en dan bid iemand weer. Ek verstaan nog steeds nie hoekom nie, maar ek voel beter. Hy het my nie alleen gelaat nie, vir Jana en vir Una. Hy is in die twee prachtige dochters van my. As ek vir hulle kyk, dan sien ek hom. Ek is so geseend om hulle in my lewe te hê. Kobus, praat met jou. Jy is my eerste liefde, en ek is nog net so lief vir jou, soos die eerste dag. Ons gaan jou mis. Jy is ons rots, en jy sal het altyd wees. Ons gaan nou geleentheid gee, ek gaan julle name lees van die familie en dan gaan ek vir julle vra om vorentoe te kom, om 'n kers te kom aansteek, familiekers, en waarmee ons daarmee ook iets simbolies kom sê, dat Kobus 'n groot stuk lig in soveel lewens is en dat ons dit vandag wil onthou. Krishna, jy kan eerste gaan. Kijk net jou hand spuit vir daai aansteker. Jana en Una, julle nie vorentoe kom nie. Ouma Nelia. Anthea, Harry. Okay, lekker gaan sê, dankie. Christo en Sumerien. Krishna, is daar iemand wat namens Henu en Lee gaan aansteek? Of kan ek vir Christo hulle vra? Christo, sal jylle namens Henu en Lee ook 'n kers aansteek asseblief. En dan vir Barry. Callie en Elmerie. Koekoe.
trek nog een aan. Jy sal net die deur te maak as jy uitgaan. Om ons vader te help om vandag te onthou, wil ek vir Callie vra, hy het nou verdwyn daai kant toe, maar hy moet net weer uitkom, om vir ons 'n beeld te gee ook van Kobus. En daarna gaan ek vir Gerry vra om dan asseblief die bedankings vir ons te doen. Ek het so half een type van een gedig geskryf vir Kobus. En die dingsnaam is waarom ek roep na jou vandag. Magiel sit by die hekkie en luister en wag. Sy lippe vol vishoeke en splinters. Vrees hy met die koue winters. Oggend alleen buite vertraag. Ek wag, my baas, ek wag. Die bakkie se batterij is pap, maar daarom is hy soos jy, silverskoon. Daar is blaar op die gras en neem het nog kom vloere was. Wat nou, my man, wat nou? Kobus, na jou sal daar ook ander kose wees. Wat ook beautiful werd doet, is jy. Maar hulle is planloos koos, droomloos, insigloos en heeltemal visieloos. En nou tot ons smart, ek bly skerm vir altyd soos en ewig swart. Vaarwel, Cobra, vaarwel. Die speaker by die kroeg is stil en as van die vuur is koud. Dit smeek dat jy nuwe lewe inblaas. Die trip word beplan, maar ons is bang om sonder jou by Groenvlei of Sterfontein vis te vang. Tot ziens, sorry ou vriend, tot ziens. S'nachts as ons sit vir die TV, is papa se plek leeg tussen ons en ons word nie meer ontvou nie. Dis jou woorde en dare en speel en lag en alles wat ons nie meer kan onthou nie. Papa het ons sterk groot gemaak en met alles wat papa ons geleer het, sal ons die beste van ons lewe kan maak. Slaap sag, papa, slaap sag. Bikkie of Poepelooi gaan niemand my ooit genoem nie. Toch sal dit ook reg wees, as ek jy net weer kan soen. Ek weet hoe alles is jy lief vir my, en dit sal altyd so bly. Selfs as die dood ons kei. Ek stikkend, my man, ek stikkend. En hier sit ek nou met pen en papier. Ek het nooit gedink, so dag is so vroeg hier. Ek wil in my voorn lei, hoop ek, dis jy. Wat ek smag om my laatste keer hier.
het oor hoe jy lag. Dit is zwaar, Oboet. Dit is zwaar, dit is zwaar. Maar deur hierdie jaar verskillende tyd, sit ons Vader in Jesus en glimlag, en sê, kyk jy, die hemel is perfek, en is jy. Ek sal vertroos wat achterblij. Kom hier, my kind, kom hier, kom hier. Kan allemaal mij hoor. Krishna, ek is dankbaar, jy het op papier staat gemaakt vir die bedankings. So namens Krishna, Jana en Una, wil hulle graag die volgende mense bedank. Eerstens, Milpark Hospitaal, die dokters en al die verpleegsters, en vooral die mense in ICU. En dan op die dag van die ongeluk, Janine en haar familie, wat gestop het om vir my en my twee dogters te help, as ook die paramedici, en allemaal wat op daardie onwerklike dag gehelp het. Dan wil ek dankie sê vir Anthea en Gerry, wat my twee meisiekids onmiddellik in hulle huis ingeneem het, en hulle onvoorwaardelik met liefde hanteer het. As ook vir Anthea, wat al die boodskappe aan allemaal gestuur het om hulle op hoogte te hou, dan al die familie wat so ver gery het om vir my in die hospitaal te kom kuier, ook dankie vir ma wat nou hier is om my te help, vir Jacqueline en Muriel, vir al die bystand vir Anthea met die kinders, dan wil Krishna dankie sê vir die volgende geliefdes, wat die diens moontlik gemaakt het. Elmarie, wat my gehelp het met die reëlings, Ilke, vir die bloeme en die kersen, Marisa, vir die boekmerkies en die foto, Dale, vir die slideshow van die onvergetelike tye, saam met Kobus, en Gerard, vir die cupcakes. Dominee Liesel, vir haar ondersteuning en leiding met die reëlings en vir die diens, die orrelis, die koster en vir die kerk, wat al die reëlings getref het vir die livestreaming. Dan dankie sê vir al die vriende, familie en collega's wat vandag hier is, as ook die wat die diens oor die internet volg. Kali, dankie vir jou wilde blyk. Dan baie dankie aan al die mense wat kos gebring het, spesifiek Aletta, Sanet en Annemarie, en ook al die ander mense wat financiële bydraes gemaak het. Dankie vir Johan en Arien, vir my twee kinders, vir ysklike groot teddybere, en laastens dankie vir al die geskenke en blomme wat vir ons gestuur is. Baie, baie dankie vir julle baie besonderse woorde en die manier. Dit het ons harte baie diep geraak. Ek wil vir jou nooi om vir 'n paar oomblikke net te dink in jou eie ervaring, in jou eie verhouding met Kobus. Wat is daar vandag waarvoor jy wil kom dankie sê? Wat is dit wat jy altyd sal saamvat en sê, dit is jy vir my. Kom ons word vir 'n paar oomblikke net stil en dan bring ons eindelijk as vriende en collega's en familie
Ons dankies vir hierdie mens, hierdie baie baie besonderse mens, bring ons voor die Here. Here, U het elke gebed gehoor. U ken elke gedagte in ons koppe. En U was ook by elke ervaring waarin ons nou teruggedink het. Dankie dat ons ook in hierdie ontsettende seer tyd tog ook met 'n groot, groot stuk dankbaarheid kan dink aan Kobus. En dat ons vanoggend al daai duisende, duisende dankies na U toe wil bring. En dit in 'n groot bondel wil kom saambind en dit voor in die hemel kom neersit. Dankie vir hom, vir sy lewe, vir sy menswees. Dankie dat ons hom vandag kan onthou. En dankie dat ons dit saam met U kan doen. Amen. Lieve Krishna, Jana en Una, familie en vriende. Omtrent 'n jaar terug het daar 'n boek verskyn wat 'n goeie vriend van my, ook 'n predikant, geskryf het. Rolf Opperman. Die boek se naam is Ek wil nie hierdie kaarte hê nie. En ek kan nou nie lang storie maak oor die omstandighede van die boek nie, maar Rolf het hierdie boek geskryf toe sy dogter, Claudie, wat ook 'n predikant was, op 'n vrydagmiddag in 'n Vrats motorongeluk dood is. Sy het op die pad gery en daar het 'n stuk staal van 'n trok afgeval. Hy het dit nie eers geweet nie, hy het aangery. Dit het deur die motor uitgekom en haar teen die kop getref. En sy is later die aand oorlede. En Rolf het hierdie boek geskryf, want hy het probeer sin maak na haar dood. En die boek se naam, Ek wil nie die kaarte hê nie, gaan eintlik oor baie meer as die dood van 'n kind of die dood van iemand naby aan jou. Dis amper 'n boek om te sê hoe 'n mens weer heel word na verskriklike trauma en na seer. En op 'n manier voel ek so half dis 'n boek vir ons almal. Dis 'n boek vir al ons mense wat daai belewenis het dat die lewe baie keer vir jou 'n handvol kaarte gee. En jy sit met die goed en jy dink, ja, maar dis nie wat ek wou gehad het nie. Dis nie wat ek gedink het hoe dit sou wees nie. Dis nie reg nie. Dis nie hoe dit moet wees nie. Nou dis so maklik. Ons almal het maar daai streep laat ons baie graag troos. En dat ons in sulke omstandighede dikwels goed sê wat juist nie troos nie. Mense sê simpel goed. Goed. Kom snaar die krag uit of die klank as ek nou sê simpel. Mense sê simpel goed. Mense sê goed vir jou soos dit is het alles vir 'n rede gebeur of dit was iets wat moes gebeur sodat jy kan groei of die een wat ek die meeste haat is as iemand nou vir jou sê die mooiste blom is gepluk vir God se tuin. Daai goeters maak dit eintlik vir ons moeiliker. Roof praat reguit daaroor. Hy sê dit voel amper vir hom soos 'n stuk emosionele, spirituele en psigologiese geweld wat mense aangedoen word. Want ons weet gewoon nie hoekom hierdie goed gebeur nie. En ek, soveel as julle, weet nie hoekom dit gebeur nie. En ons kan ons simpel dink, ons gaan nie by rede uitkom nie. En om mekaar te probeer troos met hierdie goed, doen partykeer meer kwaad as wat dit goed doen. Partykeer plaas dit 'n verskriklike skuldlas op 'n mens, wat jy dink daar moet sekere rede wees, maar ek weet nie wat dit is nie en ek weet nie hoe om daar uit te kom nie. En nou moet ek met die lewe probeer aangaan. Hy sê op 'n dag het hy net gewoon besluit, ek gaan nou ophou om hierdie nonsens op te vreet. Ek gaan nou ophou om na hierdie stories te luister, want die God wat by my is, die God wat ek ken,
is een God wat langs mij staan en huil. Dit is niet een God wat staal deur motorvensters gooi nie. Dit is niet een God wat mensen niet wegruk nie. En iemand het om gevra aan een predikant, het jou geloof jou gedra deur die tyd? Het hy gesê nee, nie my geloof nie, my theologie, my manier hoe ek oor God gedink het. Hy sê, ek het besef, God is nie soos een groot marionettemeester, wat net touwtjies trek en goed gebeur, hier op aarde nie. Vir my is hy Immanuel. Dit beteken God met ons. Dit beteken, hy is die God wat in my goed gaan, in my voorspoed by my is, en in my teespoed. Hy is die God wat seer kry, as ek seer kry. En hy is die een wat Lance Glory was, en al ook deur die dood gedra het. En miskien met hierdie ervaring van iemand wat reeds so pad geloop het, kan dit ons help, dat ons ook vandag kan beleef dat in hierdie smart is God die een wat langs ons staan en huil. En ek wil vanoggend, Krishna, jy het gepraat oor die krag van gebed. Ek wil graag een gebed lees as die gedeelte waar ons gaan nadink vandag. En dit is jou beste gebed, is op die blaadjie, op die boekmerk wat jy gekry het, so paar jaar gelede, dis nou hele paar jaar terug, onthou jy die hele ding van die boekie, jou beste gebed, en allemaal het dit gevat en gebid, en daar was die hele stroom mense wat gesê het, as jy hom net bly bid, jy moet net precies so sê elke dag, dan sal dit gebeur. En dis nou alles goed en wel, maar die dag as daar nou ongeluk kom, dan kom jy achter, maar die goed werk nou nie helemaal so nie. En ek dink, hierdie gebed wil eindelijk vir ons iets anders kom sê. Dit gaan nie oor voorspoed nie. Hierdie gebed gaan oor teespoed. En waar is God, wanneer ons teespoed optel? Wanneer dit zwaar gaan? Dit is een vreemde ding. Jy moet asseblief gaan kyk in jylle Bybels later na die gedeelte in 1 Kronieke. Dit is een vreemde plek waar hierdie gebed staan. Hy staan in 9 hoofstukke van geslagsregisters. Naam op naam op naam, en jy kan dit amper nie uitspreek nie, word genoem. Hy begin, die seuns van Juda was Peres, Gesron, Karmi, Gur, Sobal, gaan dit aan en aan en aan, en dan skielik kry jy hierdie gedeelte. Jabes het voorrang geniet bo sy broers. Toe sy ma om die naam Jabes gegee het, het sy gesê, ek het hom met smart in die wereld gebring. Jabes het die God van Israel aangeroep met die woorde, stort u seën oor my uit, vergroot my grondgebied, neem my onder u beskerming en weerhou onheil van my, sodat geen smart my tref nie. God het laat gebeur wat hy gevra het en dan gaan het net weer aan. Kelip, en dan noem hulle weer al hierdie name. So dis amper asof jy agterkom hierdie gebed, pas nie. Hy is helemaal uit plek uit. En snaakse ding is, daar is een klomp mense sy name wat nie genoem word, sy pa, sy broers word so 'n bietjie genoem, en is baie ongewoon dat sy ma genoem word. Nou sy ma speel 'n baie belangrike rol, want sy het vir hom 'n naam gegee. Sy naam beteken pyn smart. Sy het waarskynlik hierdie baie pynlike geboorte gehad, dit lyk so, en sy klou met alles aan hierdie trauma. En sy noem haar kind pyn smart. Elke keer as sy hom sien, dan roep sy dit. So Jabes is nie enige naam nie, dit is eintlik 'n naam wat 'n vreeslike negatiewe konnotasie het. En wat uiteindelik, hoe dink een mens, jy sal mos in jou kind noem na een trauma, motorongeluk, of jou kind verkrachting noem, of dood, mens doen mos nie dit nie, maar sy doen dit. En met hierdie naam gebeur daar iets met hom, dis nie net iets wat oor hom is die hele tyd nie, maar hy loop hierdie pad met hierdie pyn en met hierdie smart. En ek dink nogal trauma kan baie keer so ding doen met ons. Dat dit daai uitwerking kan hê, soos met Jabes, dat sy naam
uiteindelik die rigting word. En baie keer kan pyn of smart soveel wees, dat dit die pad word, waarop ons is, en later, dat dit die enigste ding word, wat jou leven definieer. Ek wil so 'n bietjie daarby stilstaan, Krishna. Daar is 'n goeie artikel wat navorsing wat gedoen is, wat gekyk het na trauma wat met mense gebeur. Gesê daar is drie goed wat maak dat mense vashak by trauma, wat maak dat hulle nie deur dit kan groei nie. En die drie goed is drie A's. Die eerste een is aandadigheid. As jy voel deel van dit wat gebeur het is my skuld, dan kan het maak dat jy vashak daarby, dat jy baie sukkel om deur dit te werk. Die ander siening is die woord alles. As jy vir jouself sê, hierdie terugslag sal alles in my lewe affekteer. Ons niks wat hierdie ding nie raak nie, dit gaan alles, invloed hee op alles. En die derde woord is altyd. As jy vir jouself sê, hierdie ding gaan altyd en vir ewig aanhou, dit sal nooit weggaan nie. Navorsing wys dat kinders en volwassenes, wat dit reg kry om te besef dat dit nie hulle skuld is nie, dat dit nie alles in jou lewe affekteer nie, daar is ook nog steeds mooi oomblikke, en dat dit nie vir altyd sal aanhou nie, dat hulle dit reg gekry het om vinniger te herstel na trauma. Ek dink Jabez kon seker in hierdie lokval getrap het nie, want hier is hierdie ou, die arme mens, dis nie eers sy skuld dat hy gebore is nie, maar sy ma noem hom pyn en smart. Dit affekteer feitlik alles in sy lewe, want hy word dag en nag herinner hier aan, en eintlik moet hy dit altyd onthou. Maar wat lees ons hier? Wat doen Jabez? Jabez, die Bybel sê letterlik, sy ma het sy naam geroep oor hom, en Jabez het letterlik geroep tot God. Hy roep iets anders, iemand anders. En hy sê hierdie negatiewe naam, dit wat ek dra, hierdie pyn en hierdie smart, wil ek deurbreek. En ek wil hê daar moet 'n ander uitkoms wees. Nie hierdie lewe nie, Here. En Jabez draai na God toe. En daar is 'n skrikkelike belangrike ding. Ek dink so, daai wat jy gesê het net, van opgee, en dan bid iemand weer, dan gaat ons maar weer aan. Daai fisiese krag van gebed, kan ons nooit ooit onderskat nie. Dat ons nie net in hierdie tyd van God kan praat, en oor God kan praat nie, maar dat ons met God moet praat. Dat ons met die Here moet praat, en baie keer, gaan dit weer voel, jou woorde gaan nêrens heen nie. Daar keer gaan dit vir jou voel, joeg, dit wat ek dink kan ek nie sê nie, dit is helemaal te lelik, of ek is helemaal te kwaad, of ek nie nou lus om dit te sê nie, maar as jy mooi kyk na die Bybel, dan sien jy psalms, klaagliedere, dit wat ons met Kukuse diens, oor Habakuk, daar is soveel plekke, Jeremia, mense wat gekla het by God, gerou het by God, met hom gepraat het, vir hom gesê het, gehuil het, geweeklaag het. En dis nie 'n ding van disrespek of arrogantie nie, dis juis om te kan sê, Here, ek is op hierdie plek, maar ek wil nie hier bly nie. Ek is op hierdie plek, en ek kla en ek huil met 'n verwagting, want ek weet, ek kan iets daan doen. Ek weet, ek kan dit verander. Ek weet, ek kan dit anders maak. Dit is altyd dat jy kla met hoop. En dis wat Jabez doen, en hy vra 'n paar goed. Hy sê, stort die seën op my uit. Nou, dit moet vir ons iets sê van, eintlik het hy het nie opgegee nie. Hy sê, ek draai na die een toe, wat ek in die verlede gesien het vir ons goed was. Wat nog altyd goed was. En hy kon mos nie nou verander het nie. As jy in jou kinders oë kyk, dan kan jy 'n goeie God sien. As jy in die spieël kyk, met al daai merke aan jou lyf, dan sien jy 'n goeie God. En dan sê Jabez, Here,
Dis na u toe wat ek draai. En vir u vra ek. Ek gaan nie vertrou met hierdie ding. Stort u seën oor my uit. Hy sê vergroot my grondgebied. Nou dit klink is vreemd. Dit klink asof hy bid vir meer grond, maar Israel het 'n baie direkte verband gesien tussen God se teenwoordigheid en die grond wat hulle gehad het. En eintlik as hy dit vra, dan sê hy: Here, gee vir my 'n plek waar ek sonder pyn en smart saam met U kan wees en mens kan wees. Geef my 'n ruimte, vergroot die plek waar ek nou is met die pyn en smart, dat daar 'n ander plek kan wees waar ek saam met U kan wees in vrede en heelheid. En dan sê hy, neem my onder U beskerming. Die oorspronklike taal sê, as U hand met my sal wees, onder U hand sal ek genesing kry, onder U hand sal ek heel kan wees, kan word, sal ek vertroos kan word, sal ek verlos kan word van die negativiteit. En die einde sê hy, weerhou onheil van my, dat geen smart my tref, nou die smart gaan terug weer op sy naam. En eindelijk volgens die New King James Version sê hy die volgende. Hy sê, and that you would keep me from evil, that I may not cause pain. So eindelijk vraag hy iets baie groter. Hy sê vir die Here, ek het vir een of ander rede vir my ma pyn veroorsaak met haar geboorte. Sy het gekies om my pyn te noem. Dis die kaarte wat ek gekry het, pyn en smart. Maar daai naam maak my seer. En daai plek maak my seer. En ek wil nie hê daai reaksie moet aangaan nie. Ek wil nie hê daai pad moet aangaan nie. Ek wil nie die pyn aangee nie. Daarom vra ek God, seën my, sodat ek die siklus van pyn kan stop. Seën my, sodat ek 'n seën kan wees, in plaas daarvan om pyn te veroorsaak. Wat lees ons op die einde? God het laat gebeur wat Jabes gevra het. God hoor as mense bid. God hoor as mense vra vir uitkoms. Is iemand wat met smart ingekom het, in hierdie lewe, met pyn, na God toe draai en sê, maar dis nie waar ek wil bly nie. En ek dink hierdie verhaal wil ek deurtrek na ons wat vandag hier by mekaar is. Dat Jabes se gebed eindelijk vir ons kom sê, en miskien word die skrywer dit gesê, dat dit eindelijk 'n stuk ongeloof is, as ons dink die noodlot is sterker as God. Die sogenaamde noodlot. Ons is nie slagoffers van ons omstandighede nie. God kan ons verander en ons bo dit laat uitstyg. Nou met Jabes se gebed word sy omstandighede nie vir 'n oomblik ontken nie. En dit is ook nie wat ons vandag moet hoor nie. Daar is nie vir 'n oomblik dat hierdie 'n ligter maak is van dit wat hier gebeur het nie. Maar hierdie gebed wil vir ons kom sê, ons lewe onder die genade van die Here. En dit het nie opgehou nie. En God is daar. Ons kan nie hierdie plek ontken waar ons vandag is nie. Kobus se dood is 'n enorme verlies. Dit het geweldig baie trauma veroorsaak. Vir mense naby, vir mense ver, vir almal. Maar Kobus se lewe was ook goed. En Kobus se lewe was mooi en sterk en het mense aangeraak en laat lag. En die ongeluk, daai paar oomblikke, is nie die enigste verhaal van sy lewe. Dis 'n paar momente in 'n baie lang lewe van 43 jaar. En ons kan nie dat dit al is wat ons onthou nie. Of dat dit die groot ding word wat ons onthou nie. So miskien, Krishna, kan ons ook jou beste gebed bid. Dat ons vir die Here kan vra,
dat hierdie lewe, wat hierdie kaarte gegee het vir julle, nie net sal gaan oor pyn en smart nie. Maar dat God ons sal help om te rou, maar om nie 'n lewe van rou te hê nie. Dat God ons sal help om 'n plekkie te kry waar daar genesing en hoop is. Grondgebied. Waar iets anders is. En dat God sy hand oor ons sal hou en sal sorg. En dat hierdie verskriklike verlies en pyn, pyn en smart, later sal terugstaan, 'n tree terug sal gee, sodat Kobus se lewe onthou sal word, as 'n lewe van seën. En sodat julle, wat sy DNA dra, wat hom in julle harte dra, ook 'n lewe van seën kan lewe. En dit is nie onmoontlik nie. God hoor, God sien, God staan langs julle. En hy is meer, veel meer, as hierdie omstandighede. Hy sal julle help, om aan die kant pyn, trauma en smart uit te kom. Amen. Vriende, ek dink, dis vir ons allemaal met tye baie moeilik om oor die dood te dink. Oor die dood te praat, is mos nou nie iets wat jy langs die braaivleis vuur doen nie, en as jy begin, dan sê jy van, ach man, wat is jou story? En ons gaan nie nou daaroor praat nie. En is baie moeilik om dit baie keer te verstaan. Nou, iemand het dit vir my so verduidelik, miskien help het vir julle, dit het vir my sin gemaak. Sy het gesê, as jy, ons allemaal het al ons vingers raak gesny en in die kombuis met die ding, en dan moet jy hol vir die medisyne kas en jy gaan half jou pleister uit, jy plak 'n pleister op, en dan sal jy na tyd agterkom jou vinger word gesond, as jy 'n pleister op geplak het. Party van ons is ongelukkig en breek dalk 'n arm, en jy weet 'n pleister gaan nie werk vir 'n arm wat gebreek het nie, so jy moet ry en hulle neem ekstrale, en jy kry gips, en jy loop 6 weke, nie, met die gips. Ander kere kry ons seer, dat ons geopereer moet word. 'N pleister maak het nie reg nie, gips maak het nie reg nie, ons moet theater toe gaan. En hulle moet ons wonde vir ons help skoonmaak. En partykeer kry ons so seer, en so stikkend, dat die enigste manier is om gesond te word, is wanneer ons doodgaan. Want dan gee God vir ons 'n splinter nuwe lyf. En dan word alles net gemaak van vooraf. Jesus praat daarvan, hy het traan in sy oë, hy staan by sy vriend se graf, wat dood is, en hy sê, weet julle, ons huil nou, maar ek wil hê julle moet onthou, ek is die opstanding in die lewe. En ek wil hê jy moet onthou, wie in my glo sal lewe, al sterwe hy ook. En elkeen wat lewe in my glo sal in alle ewigheid nooit sterf nie. So op 'n manier het ons nie vir Kobus afgestaan aan die dood nie. Ons het hom oorgegee aan die lewe. En het God in die dood vir hom 'n pad gemaak. En sê die Here vir ons, nie eers in jou dood, as jy alleen nie, ek is daar. In daai oomblikke, vat ek jou hand, en ek vat jou deur na 'n voller, ryker, mooier, heel lewe. Dit is wat ek vir jou gee. Hy hou nie op bestaan nie. Kobus het nie op bestaan nie. Ons dink partykeer soos iemand nie kan sien nie. As ons iets nie kan sien nie, is nie meer daar nie, dis nie so nie. As jylle ouwens vir 'n oomblik dink, as jy op by die see staan en jy sien 'n skip, en die skip begin al hoe verder wegvaar, en naderhand is hy oor die horison, jy sien hom nie, is hy weg? Nee, hy is nog daar. Ons kan dit net nie sien nie, maar die skip is nog daar. En ek dink so met hom Kobus ook, al kan ons nie sien nie, sê God vir ons, hy is nog daar, ek kyk nou na hom.
Hij is bij mij. Ik wil voor jullie nooi. Kobus het soveel beteken. En ons wil ook voor die andere mensen wat vandaag hier is, een kans geven om te onthou. En ik wil voor jullie nooi, die familie, die collega's, die vrienden wat hier is, om ook een kaars te komen aansteken. Jullie kan maar niet komen, ik zal jullie handen saniteer en dan kan jullie niet een licht komen aansteken. Ek sê vir julle baie, baie dankie vir julle hier wees, vir julle harte, vir julle liefde. En ek bid ook dat die Here vir julle veilig sal hou en dat julle mooi na julle self sal kyk, ook in hierdie tyd. Ek herinner net weer aan die boek buitenkant, kyk maar net ons saniteer die penne, dat alles net netjies is daar, onthou om te skryf. Daar is tafel, een tafel onder die bome met ietsie om te eet wat jy kan saamneem huis toe. Daar is nie kuier na die tyd nie, weens almal se veiligheid en voorsorgmaatreëls. En dan vraag my net, onthou dat jy vir Krishna baie lief kan wees, maar jy mag nie aan haar vat nie. So ek wil net graag die seën oor almal uitspreek en dan is ons berigtinge hier afgehandel.
Kan maar net opstaan alsjeblieft. Krishna, voor jou, voor Jana en voor Una, voor jullie familie, vrienden, collega's, allemaal wat vanochtend samen met ons hier is in die gebouw. Mag die Heere sy seën oor jou uitstort. Mag die Heere aan jou een plek gee waar jy om kan dien. Mag sy hand van beskerming oor jou leven wees. En mag jouw leven een seën wees vir ander, soos wat Kobus in is. Amen.